Hallo, my naam is Monique van Dijk, studentennommer 35073845. Vandag gaan ek die Vertec of STEAM benadering in die grondslagfase verduidelik. Vertec staan vir wetenskap, ingenieurswese, rekenaarkunde, tegnologie, kuns en wiskunde. Die Vertec benadering help leerders om op 'n praktiese en kreatiewe manier te leer. Leerders kry die geleentheid om self te ontdek, probleme op te los en aktief deel te neem aan die leerproses. Ek het die tema ruimte gekies vir die graad 3's. Die rede hoekom ek die tema ruimte gekies het, is omdat dit die leerders se nuuskierigheid prikkel en hulle meer leer oor planete, vuurpyle, sterre en die heelal. Dit is ook 'n tema waarmee leerders baie pret kan hê terwyl hulle leer. By die wetenskapdeel gaan leerders leer oor die sonnestelsel, die maan, planete en sterre. Ek gaan met hulle gesels oor hoe vuurpyle werk en ook vrae vra om uit te vind wat hulle reeds weet van ruimte. Dis vir my baie belangrik om eers te weet wat hulle voorkennis is daarvan voordat nuwe leer plaasvind. By ingenieurswese gaan ons 'n vuurpyl maak met herwinbare materiale soos karton, papierrolle, plastiekbottels en folie. Leerders gaan self moet teken en self hulle vuurpyle beplan. By tegnologie en rekenaarkunde gaan leerders video's en foto's kyk om te sien hoe 'n vuurpyl bymekaar gesit word en hoe hy werk. Asook, leerders gaan leer hoe tegnologie gebruik word om die ruimte te ontdek. Die video's gaan die les interessant maak en meer visueel. By kuns gaan ons 'n melkweg kunswerkie doen. Leerders gaan bordkryt en 'n swart karton benodig. Dit is so min, want hier wil ek hê leerders moet soveel as moontlik kreatief wees. By wiskunde gaan ons 'n werkkaart doen wat gaan oor woordprobleme en patrone wat by die ruimtetema pas. Hulle gaan tel en probleme oplos. Met al hierdie aktiwiteite wys dit hoe al die dele van die Vertec saamwerk om leer prakties, interessant en betekenisvol te maak. Vertec help leerders om kreatief te dink, saam te werk en belangrike vaardighede te ontwikkel vir die toekoms.